Eerskomende donderdag is donderdag die 13de Mei, dis Hemelvaartdag. En dis is altyd die aanvang van ons spesiale tyd wat ons klem lê en tyd spandeer met die fokus op die uitstorting van die Heilige Gees. Want dit is die dag wat Jesus opgevaar het en hy het vir hulle gesê vir sy disippels, ek stuur vir julle 'n ander trooster. So wat gaan ons hierdie jaar doen? Ons gaan donderdagoggend vir jou oordenking doen op YouTube. Ons gaan 'n bietjie tyd spandeer met 'n paar gedagtes. En dan wil ons elke dag tyd vir gebed gee in die oggende en in die aande, 6:30 en 8:00 die aande. Jy kan inskakel as jy wil of jy kan op jou eie bid. Ons klem is dat die krag van die Here sal gemanifesteer word in ons midde. En hoe gaan ons dit sien? Deur die vrug wat ons dra. In hierdie tye het ons gesien dat die vrug van die Gees het in 'n groot mate groot skade gelei. Ons sien 'n gebrek aan liefde, die blydskap, die vrede, die geduld, die vriendelikheid, die goedheid van mense, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Dis asof hierdie goed by die deur uitgewaai het. Maar die Gees wil ons opnuut vervul in hierdie tyd en met sy krag toerus sodat ons hierdie vrug kan dra, sodat ons getuies vir Jesus kan wees. So, donderdag, Vrydag en die Maandag, Dinsdag en Woensdag daarna, dit is nou die 13de, 14de, 17de, 18de, 19de gaan ons hierdie gebedstye oggend en aand hou. En u kan inskakel, ons sal vir u 'n Zoom link beskikbaar stel waar u kan inskakel. En dan op die 19de gaan ons 'n gesamentlike selbijeenkoms hou by Etienne en Nolene Bramley. Laat weet jou selleier of laat weet vir ons as jy wil bywoon. Dis daar aan die ander kant Langevin Park. Daar's baie plek. Daar's ons gaan lekker in die buitelug vuur maak. Ons gaan lekker afstand hou. Jy sal heel veilig daar wees, maar ons gaan 'n tyd van gesamentlike gebed en aanbidding spandeer. So kom geniet dit saam met ons en natuurlik die twee Sondae, die 16 en die 23ste, gaan ons spesiaal tyd vat om te sien wat God doen. Die Here gee vir ons elke week van ons lewens 10,000 minute. En in daai 10,000 minute soek en roep hy ons om 'n verskil te maak. En ons doen dit die beste wanneer ons vol van die Gees is en dit uitleef en vrugdraers is vir sy koninkryk. Ek sien u daar. 'n Mooi dag.